Welkom hier saam met die Ritmespan gaan ons vanavond heerlik kuier rondom die woord. Vanavond gaan ons saam met Stefan kuier, maar voordat ons by Stefan kom, wil ons jou uitnooi. Binnen 2 weke gaan ons weer afskop met ons King Prize geleenthede. So jy is welkom as jy in die Gauteng area is, of maak jy saak waar in die land jy is en jy is dalk in Gauteng, dat jy saam met ons kom kuier by King Prize op die 23ste Julie skop ons weer af vir die nuwe kwartaal. So kom kuier saam met ons en kom geniet saam met ons die woord. Maar vir nou gaan ons sommer net lekker saam kuier hier op die digitale manier. So ek hoop jou koffie is gereed of jou warm dingetjie is gereed, dat jy vanaand hier in die koue lekker saam met ons kan ritmeer soos hulle sal sê. Stefan gaan vanaand die toue vat hierso, so Stefan ek gee oor aan jou. Ritme is met ons en ritme is vreugde, lewe, God se woord. Ons oefen elke sondagaand en in die week om in pas met God, met Christus, met die Gees te leef. Mag dit vanaand ook so wees. Dankie Johan, Bertien, almal wat deel is van hierdie asemrowende reis. Kom ons bid. Here, baie dankie dat ons die woord het as die lig, die lamp wat die pad vir ons wys. Maar as u Heilige Gees nie die afrigter en die leermeester vanaand is nie, dan mors ons ons tyd. Asseblief Here, kom help my, kom help ons elkeen in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag 'n teks saam met jou lees vanaand. Ek wil daarmee begin uit 1 Korintiërs hoofstuk 6 vanaf vers 12. Ek mag nou enigiets doen, maar dit beteken nie alles is goed vir my nie. Ek mag nou enigiets doen, maar dit beteken nie ek laat enigiets baas speel oor my lewe nie. Ons sou vir mekaar kon sê kos is bedoel vir die liggaam en ons liggaam is afhanklik van kos. Dit is waar. Toch sal God een sowel as die ander op 'n dag tot niet maak. Net so is ons liggaam nie gemaak vir verkeerde seksuele dinge nie. Ons liggaam is bedoel om die Here te eer. Die Here gee baie om vir ons liggaam. Ons is syne van kop tot tone. God het die Here lewend gemaak uit die dood. Net so sal hy ons ook eendag lewend maak deur sy groot krag. Besef julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Julle behoort aan hom. Hoe sal ek dan my liggaam wat deel is van Christus vat en deel maak van 'n prostituut se lyf? Onder geen omstandighede nie. Of weet julle nie dat iemand wat seksuele gemeenskap met 'n sekswerker het, deel word van haar nie? Dit is soos wat die Bybel sê, die twee sal een word. Maar enigeen wat in geloof verbind is aan die Here, is een in gees met hom. Moenie deel hê aan enige vorm van seksuele losbandigheid nie. Vlug weg hiervan. Sulke sonde is anderster as alle ander sondes wat mens doen. Seksuele oortredings is om teen jou eie lyf te sondig en om jouself 'n gevangene hiervan te maak. Of begryp julle dit nie, dat julle elkeen se lyf 'n tempel is van die Heilige Gees nie? Hy bly in julle. Hy is deur God self aan julle gegee. Julle behoort nie meer aan julleself om te leef soos wat julle wil nie. Julle is losgekoop teen 'n baie duur prys. Daarom moet julle God ook met julle liggaam tot eer van God lewe. Ons leef in 'n wêreld waar seksualiteit buite beheer is. Mense sien dit om elke draai en hoek. Verslawing aan pornografie en vieslikhede is meer as net volop. Mens hoor om elke hoek en draai daarvan, by kerke, by skole. Selfs politici word uitgevang terwyl hulle in vergaderings moet wees, dat hulle hulle besig hou met allerlei dinge. En ek moet 'n bietjie erken, dis nou nie juist 'n tema wat altyd goed op my ore val by wyse van prediking nie. Ek het maar groot geword wanneer die groot S woord in die kerk genoem is in my kinderdae. Dan het ek die plot, die storie geken. Ou dominee was daar teen, die kerkraad was daar teen en die kommissie van ondersoek gaan iemand prosedeer of iemand onder die tug sit. Want dit was omtrent net die 7de gebod wat gelei het tot tug waardige sondes. Maar feit bly, Ek het nog altyd gedink ek skuld myself en ek skuld die kerk 'n goeie hoor van 1 Korintiërs hoofstuk 6.
Want Paulus biedt een kostbare blik op mijn lichaam en daarmee saam my seksualiteit vanuit hierdie tekst. Ek onthou, ek was een jong ookie in ons belydenisklas toe dit gebeur het, die onvermijdelijke, en ek het eindelijk daar die dag gevrees. Want ek onthou, die ander ookies wat al in die belydenisklas was, het vertel, dit wag ook op julle, en toe tref het ons. Die dag toe die dominee, die seuns en die dogter skei, en toe weet ons, hier kom die sekspraatjie. En die dokter het gekom en vir ons vertel van allerlei dinge wat kan verkeerd loop. En ek onthou, ek het daar weggestap en ek kan vaar. Dominee het goed bedoel, hy wou ons leer. Maar ek het gewonder en ek wonder tot vandag toe, hoekom moes die kerk altyd die worst case scenario, die slegste stories vat en te sê, dit breek die Here se hart. Hoekom is ek nie reg geleer? Of genoeg kere reg geleer nie. Of dat, as ek reg geleer is, het ek net daar die dag geslaap in die kerk, oor hoe my lyf nie meer myne is, om daarmee te maak wat ek wil nie. Want Paulus is nie in die eerste plek besig in 1 Korintiërs 6, excuse, om maar net te sê, moenie, en wees teen hierdie soort verkeerde seksualiteit en daar die soort nie. Hy kom met 'n diep verstaan, van wat het gebeur tussen Christus en my as 'n gelowige. Hoor net, hy sê, hy begin eers met 'n stelling, daar in vers 12, wat lekker populair was in die Korintiërs gemeente. Ek kan nou enigiets doen. Hy haal het twee keer aan in vers 12. Hy sê, julle Korintiërs loop rond en sê, vandat julle nou Christen is, is julle nou vry. Julle is reg. Maar dit beteken nie, en dan sê hy onmiddellik, enig iets is goed nie. Hy dit beteken nie, ek het 'n vry pas om te maak wat ek wil, leef soos ek wil. Ek het nie 'n sonde lisensie by die Here gekry nie. Dis nie soos Monopoly, ek het nou op hierdie blokkie geland, nou het ek 'n get out of jail free kaartjie, of by wyse van spreke 10 verniet sonde se dag nie. Ek is vry. Maar alle vryheid is nie goed nie. Vryheid moet ook tot voordeel, nee, dit moet slegs tot voordeel van die Here en tot voordeel van medegelowiges gebeur. Dit beteken nie, ek laat enige mens baas speel of enigiets baas speel oor my lewe nie. As vryheid beteken, ek is vry om te sondig, dan word ek 'n baas van sonde. Dis Paulus se punt. Lewensbelangrik. So hier is sy eerste groot punt. En dan pas hy dit toe op kos in vers 13, en dan stap hy so eentjie aan in ons tekst wat ek hier voor my het. Hy sê, ons lichaam is die Here se eiendom. Dit sê Paulus baie duidelik in vers 12. Ek lees weer, ons lichaam is bedoel om die Here te eer. Die Here gee baie om vir ons lichaam, ons is syne van kop tot tone. En dan vergelyk hy dit met Jesus se liggaam in vers 14. God het die Here lewend gemaak uit die dood, net so sal hy ons eendag lewend maak. Paulus weet baie goed in Korinthe is daar 'n tipe dwaalleer en was volop in die Grieks-Romeinse wêreld dat ons liggaam nie eintlik baie saak maak nie. Die ou Plato-filosowe en die nuwe Platoniste en die ouens wat gnostiek later aangehang het gesê hierdie liggaam is eintlik 'n soort tronk vir die siel. Het maak nie regtig saak wat jy met jou liggaam doen nie. En in die kerk het ons ook vir baie eeue vals skeiding gehad tussen liggaam, siel en gees. Ek onthou ou dominee altyd gesê, daar is soveel siele in ons gemeente. Ek het vir my flou geskrik. Ek het vir my ma gesê, ma, wanneer sien ons daai siele? Want ek sien net mense. En sy het net gesê, haai my kind. So ek weet nog steeds nie wat dit is nie, want elke keer as ek so iets gevra het, dat my ma gesê, haai my kind. En so blykbaar weet ek nie, en ek kon ook nie vir ou dominee vra waar is al die siele nie. Maar God sê, lyf maak saak vir God. God het my gekoop, lyf, siel en gees en al. Daarom kan ek nie met hierdie liggaam maak wat ek wil nie. Nou kom Paulus en hy vertel dit. Hy vra vraag, hy sê, besef julle dit nie? Vers 15. Julle, dis mooi as jy nou 1 Korintiërs 6 later lees. Paulus vra 6 keer, het ek gaan kyk, in 1 Korinthe 6. Weet julle nie? Weet julle nie? Is julle so klasvaakie? Weet julle dit nie? Hy vra dit nou weer. Hy sê, besef julle nie? Julle liggaam is Christus sinne nie. Julle behoort aan hom.
Besef jy nie, toe Jesus aan die kruis gesterf het, meneer en mevrou, jong mens, het hy jou lyf ook gekoop nie. Julle moenie die fout maak wat baie Christene maak om te dink Jesus se enigste funksie aan die kruis was om vir julle die ewige lewe te gee nie. Hy het julle hier en nou en tot in ewigheid gekoop. Vir baie mense is Jesus se sterwe aan die kruis en hulle geloof aan hom net 'n saak en transaksie. Here, ek sal my siel vir u gee, dan gee u vir my die ewige lewe. U moet net vir my 'n brandversekering polis gee. U moet net seker maak ek brand nie in die vuur nie. Maar dan het ons u nie meer nodig nie. U moet net 'n diens. U is net 'n diensverskaffer. U moet net ewige lewe aan my verskaf. En soos ek altyd sê, baie van hierdie boeke oor die hemel en baie van mense se praatjies oor die hemel is eintlik net, jy weet, my pa, my ma is nou weer versoen met mekaar in die hemel. En ons, die Here moet net vir my sê, gaan ek weer my mense in die hemel sien. So ons het nie vir Jesus nodig in die hemel nie. Hy moet net vir ons die ewige lewe gee, dan kan hy uit die pad uit staan. Daarom sien jy in baie boeke oor die ewige lewe nie weer vir Jesus nie, want hy is net 'n verskaffer van 'n diens. Paulus sê dis nie waar nie. Jesus het hier en nou jou liggaam gekoop. Daarom is Jesus nie net jou verlosser nie, hy is ook die Here van jou lewe en jou liggaam behoort aan hom. Paulus lê die Korintiërs om dit goed verstaan. Hy sê jy kan nie met hierdie liggaam doen wat jy wil nie. Jy kan nie eet wat jy wil nie, jy kan nie praat wat jy wil nie, jy kan nie doen wat jy wil nie. En nou pas hy dit toe op seksualiteit. En hy begin met die Korintiërs praat en sê, hy hoor daar's 'n paar ouens daar by hulle wat eintlik seksueel immoreel lewe. Wat selfs prostitusie nog beoefen, wat na prostituut toe gaan. 'N sekswerker. In vandag se taal wat verslaaf is aan allerlei onwettige seks. En nou sê Paulus vir hulle, hy sê jy kan nie. En Paulus argument is jou liggaam is Jesus sinne. En die oomblik as jy jou liggaam met iemand anders deel, dan breek jy die band wat Jesus met jou het. Hy gaan so ver, jy moet die teks baie mooi hoor, ek wil dit weer leef. Hy sê, besef julle nie dat elkeen, hy vra weer 'n keer, weet julle nie dat iemand wat seksuele gemeenskap met 'n sekswerker het, deel word van haar nie. Dis soos wat die Bybel sê, dan haal hy Genesis 2 vers 24 aan. Die twee sal een word. Hy sê, wanneer jy jou lyf vir iemand gee in 'n seksuele verhouding, word jy een met daai persoon. Ontstaan daar 'n lewenslange band, 'n kontrak, waar mense een word. Nou sê Paulus, nou gebruik hy net in die volgende vers, vers 17, maar jy is in geloof van Jesus verbind, jy het een in gees met hom geword. Ja, jy is, jou liggaam is Jesus sin, maar jy is ook een in gees met hom. En hy gee nie vir jou toestemming om dit wat syne is, te deel op onnatuurlike maniere nie. Daarom moenie deel hê vers 18 aan enige vorm van seksuele losbandigheid nie. Vlug weg hiervan. Sulke sonde is anderster as enige ander sonde. Dis 'n belangrike ding. Paulus sê seksuele sondes is anderster want jy stel jou liggaam wat aan Jesus behoort beskikbaar vir iemand anders. En hy het nie vir jou toestemming gegee nie. Jy breek die kontrak. Jy breek die ooreenkoms as te ware. Waar Jesus gesê het, jy mag jou liggaam net deel met jou lewensgenoot, jou huweliksmaat. Nou kom God en hy sê, as jy onwettige seks het, as jy seks afloer op pornografie bedryf of verslaaf is aan verkeerde goeders, breek jy die kooptransaksie. Jesus het jou liggaam vir hom gekoop. Nou sê jy, nee, ek maak, word liggaamlik weer deel van iemand anders. Dis die enigste sonde waarvan Paulus sê, 'n sonde is wat eintlik die eenheid met Christus op 'n skrikwekkende manier breek. As ek dit van jongs af geweet het, sou ek anderster oor seksualiteit gedink het. En daarom sê Paulus, daarom sê hy, moenie deel hê hiervan nie. Maar kry jou kop reg, vers 19, begryp jy nie? Begryp jy nie dat jy elkeen se lyf 'n tempel van die Heilige Gees is nie. Hy bly in julle. Hy is deur God self aan julle gegee. Julle behoort nie meer aan julleself om te leef soos julle wil nie. Julle is losgekoop teen 'n baie duur prys. Daarom moet julle ook met julle liggaam leef tot eer van God. So, gaan nie in die eerste plek oor seks nie. Gaan nie in die eerste plek oor sonde nie.
gaan nie oor dominee wat nou weer een preek moet hê teen die nietste sondes van die dag nie, of wat sê die Bybel oor dit nie, dit gaan oor die beginsel, hier is die beginsel, jy is gekoop, Jesus het by jou leven voorbij gestap, en soos ek sê, hy koop net sonde, hy koop net sonde spelonke op, hy het my gekoop toe ek sondaar was, en soos wat ek elke keer vertel, as ek oor 1 Korintiërs 6 praat, toe sit die Heilige Gees een boorkie langs my leven op, onder nieuw management, onder nieuwe bestuur, en nog een boorkie aan hierdie kant, onder permanente constructie, onder permanent construction of the Holy Spirit. Ek is een nieuwe mens, ek behoort nie meer aan myself nie. So as ek dus wil skinner oor iemand, dan moet ek eerst vir die Here gaan vraag, Here, mag ek skinner? Dan sê jy, mag nie. Dan moet ek maar na die mense toe gaan en sê, ja, ek wou nou oor julle skinner, maar die Here het my gekeer. Nee, jy moet het nie so doen nie, maar jy het nie toestemming nie. Dis nie asof jy kan doen wat jy wil, dan sê jy na die tyd excuus nie. Die Here sê, jou oë is myne. Jy kan nie saam met David die buurvrou afloer nie. Jy kan nie skelm na verkeerde goed gaan loer nie. Hoekom nie? Want ek het jou lichaam gekoop, ek het jou siel gekoop. Jy behoort aan my. Toe jy sondaar was, het ek jou gevat en jou verander, 1 Korintiërs 6 vers 19, in een tempel. Kyk wat het ek met jou gedoen. Ek het jou gevat toe jy op jou verste was en jou mooi gemaak. Ek is besig met een herstilering program. Ek het so een jaar of twee terug so boek geskryf, Kruisstyl, Jesussin, waar ek in die eerste hoofstuk dit skryf, waar ek sê, God het stijl. O, God vat spelonke en maak het tempels. O, hy vat verloornis en maak hulle gereddes. O, hy vat mense in wie die duisternis gewen het en laat die lig wen. O, hy verander ons in sy eie woonplekke. O, 2 Korintiërs 3 vers 18, hy verander ons van heerlikheid tot heerlikheid. O, 2 Korintiërs 2 vers 14, hy laat ons die aroma, die geur, die welriekende reuk van Jesus afgee. Ek lyk nou al hoe meer na Jesus, ek weerspieel nou al hoe meer sy beeld, ek praat nou al hoe meer soos Jesus, ek dink nou al hoe meer soos Jesus, 1 Korintiërs 15, hy het sy wil aan my bekend gemaakt, en hy stel my bekend aan sy lewe, en nou kom Paulus, dan sê vir die Korintiërs 6 keer, in 1 Korintiërs 6, weet julle dit nie? Weet julle dit nie? Ouens, moet ek het uitskree van die dak, didn't you get it? Hoe kan julle leef soos julle wil? Hoe kan julle in verkeerde seksuele bane julle lewe deurbring? Julle is God se eiendom. Tja, so hierdie lyf is gekoop. Is Godsin. Jou lyf, kyk so daarna, dis gekoop. En dis wat ek graag wou gehoor het en moes gehoor het, ook 'n jong oukie was ook by die kerk. En dis wat ons vir jong mense moet leer. Hoor jy so, weet julle wat moet julle weet oor seksualiteit? Jy is 'n gekoopte, jy behoort aan die Here. Ja, jy het behoeftes en drange, maar weet jy wat? Sit dit by die Here. En daai meisie of daai ander ouetjie, hulle behoort ook aan die Here. Hulle is nie objekte nie. Jy mors nie jou drange op hulle uit nie. Jy misbruik hulle nie. En daai mense wat en ons hoort deesdae van soveel seksuele teistering, en ons leef in 'n land waar verkrachting sky high is, en daar nie respect is vir mekaar se liggame nie. Ons moet dit van die dak af uitbasyn vir jong mense, vir ouer mense. Ander mense is nie objekte wat ek kan begeer na hartelus om my wrede drange op uit te mors nie. Ander mense is die skepsels van die Here se eiendom. En hy sal vir my rekenskap vra wat ek doen as ek my vergryp aan hulle. Ek mag nie. En daarom kort Suid-Afrika een goeie les dat ons gekooptes is, dat ons die Here se eiendom is, dat ons heilige objekte is, dat ons hier is om hom te verheerlik. Dat ons nie kan maak wat ons wil, leef soos ons wil, dink soos ons wil, praat soos ons wil nie. My lyf, nie net my siel nie, is die Heilige Gees in. My hande en my kop, van kop tot by my tone, behoort ek aan die Here. Dis nie net my hart wat ek vir Jesus gee, die res is myne, onder persoonlike bestuur nie. Ek gee my seksualiteit, ek gee my integriteit, ek gee wie ek is, elke dag vir die Here. En sê, Here, maak dat ek dit tot U eer sal gebruik.
En dan dank ik die Heere vir die mense met wie ek die lewe doen. As ek getrouwd is, respecteer ek my huweliksmaat en behandel hom of haar as een speciale geskenk van die Heere, nie as iemand wat maar net hier is om my te dienste te wees nie. En ek leer dit vir my kinders, en ek leer dit vir ander mense, en ek tree ook so op, dat ons kostbare geskenke van die Heere is. Weet jy dit nie? Hoe het jy dit gemis? Vra Paulus. Weet jy dit nou nog nie, dat jy 'n tempel van die Allerhoogste is nie? Weet jy dit nou nog nie, dat God met 'n mooi maakprogram in jou lewe bezig is nie? Met 'n mooi makeover, waar hy jou wil vorm en maak, sodat jy die taal van Jesus sal praat, sodat jy jou lichaam sal gebruik op die maniere wat hom eer. Ek moet sê, dit het my nogal vrygemaak. Dit het my soveel hoop gegee, toe ek agtergekom het, God is hier net teen alles nie. Hy is hier net daar om my die hele tyd uit te vang nie. Net vir my te wys waar ek alles verkeerd doen nie. Want het is so, ons allemaal struikel, ons allemaal kry dit partykeer verkeerd. Maar die feit bly, ek weet nou, my hande, my voete, my gedagtes, alles is die Here se sinne. En nou kan ek heilig lewe. En nou kan ek dit vir ander mense gaan leer. Nou kan ek ander mense respekteer, want ek lees die bordjie wat langs my lewe staan, ook langs ander mense se lewe. Under new management. Die Heilige Gees het jou lewe syne gemaak. En elke mens wat ek sien, sê ek, daardie persoon is onder bestuur van die Heilige Gees. En as hulle dit nog nie is nie, behandel ek hulle so, dat dit sal waar wees. En partykeer as ek het verkeerd kry en struikel, bely ek dit, dan lees ek die bordjie aan hierdie kant. Under permanent construction of the Holy Spirit. Onder permanente constructie. Hy begin elke dag oor en voor met my. Daarom gee ek elke dag my oog vir hom. En sê, Here, gee dat my oog op u gefokus sal wees. En as ek verkeerd is, bid ek saam met David op Psalm 51. Gee weer vir my 'n rein hart, o God. Want Here, dis wat u soek. 'N tempel wat rein is, wat mooi is, wat gevorm word tot u eer. En dan kan ek die lewe geniet. Met my seksualiteit dit tot eer van God doen. Met my gedagtes, met hoe ek eet, met alles wat Paulus opnoem, te doen vir die Here. Want ek eet ook vir die Here. En ek slaap ook vir die Here. En ek werk ook vir die Here. En ek dryf ook my karretjie tot eer van die Here. En ek kuier ook tussen my pelle tot eer van die Here. My lewe is nie 'n kompartement waar ek net 'n sondaglewetjie het of 'n vinnige gebedslewetjie het nie. O, my hele lewe is die Here se. En nou vra Paulus, Stefan en elkeen van Ritme, besef julle dit nie? Hoor die Here se woord. Begryp julle nie dat julle elkeen se lyf 'n tempel is van die Heilige Gees nie. Hy bly in julle. Hy is deur God aan julle gegee. Julle behoort nie meer aan julleself om te leef soos julle wil nie. Julle is losgekoop teen 'n baie duur prys. Daarom moet julle elkeen ook met julle liggaam leef tot eer van die Here. Hoor die Here se woord en leef die Here se woord. Amen. Dankie Here vir die kosbare woord, dankie vir vanaand. Dankie dat ons hier by Ritme die woord ook kan deel. Gee Here dat ons sal weet, ons is gekoop teen 'n baie duur prys, dat ons U sal verheerlik met ons lyf, met ons liggaam in Jesus naam. Amen. Verdien, dankie dat jy elke keer vir ons so bietjie deur die Ritme stappe vat. Ek gee graag die aflosstokkie en die res van vanaand se gesprek oor na jou. Dankie Stefan vir jou boodskap. Ons luister vanaand na 'n ongelooflike lied van For King and Country. En jy kan hom gerus saam met ons luister hier op Facebook na die boodskap. En die liedjie se naam is Shoulders. Dankie dat jy die week saam gereis het. Volgende week reis ons weer saam hier op die digitale manier. Hoop jy het 'n goeie week. En as jy 'n bietjie vakansie hou, hoop ek jy rus goed uit. Tot volgende week. Totsiens.